What's your name? Spoiler, geen happy ending daar nie. Ja, ek het nog 'n vraag oor die liefde van jou lewe. My PhD is deel van 'n navorsingsprojek wat 'n optimale algoritme vir 'n eerste date probeer saamstel. Ek wil niemand date nie. Ek wil skryf. Vergeet van Matilda Matthys. Niks kan my aandag aflei nie. Niks kan my aandag aftrek nie. Dit. Niks kan my aandag aftrek nie. En jy het geen kryfing vir 'n mens nie. Matilda, jou stories lei. Minder lees, meer lewe. So 'n paar kladders. Ek is ook beskikbaar vir zero risk en imaginary encounters. Intense gevoel en sy tydelike emosie los reseer. Knows jy oor seer en ek sit vast. Ek kon voel dit op my vermaak. Thuis, daar is baie geld hier op die spel. Dit was soos al het plan en het soort ultieke werk is as ons nie daarbij gehoud.